hartelike goeiemôre aan elkeen wat vanoggend saam met ons rondom die woord van die Here gaan stil raak. Dit is 10 Oktober en mag hierdie Saterdag vir u 'n heerlike sonskyndag wees. Ons raak stil voor die Here met ons korrels hierdie Saterdag vanuit Lukas 24 en daarmee saam Romeine 8. En dan Sondag 18 vraag en antwoord 46 van die Heidelbergse Katekismus gee vir ons 'n kosbare antwoord vandag. En die vraag is: wat verstaan jy onder wat opgevaar het na die hemel? Onthou, ons is besig met Jesus Christus en dit wat hy vir ons kom doen het op aarde. En ons praat ook van die vernedering van Jesus Christus en die verhoging van Jesus Christus. En ons is vandag weer 'n stapie verder met die verhoging besig. Nou die antwoord sê dat Christus voor die oë van sy disippels van die aarde in die hemel opgeneem is en dat hy ons ten goede daar is totdat hy terugkom om te oordeel die lewende en die dode. Nou geliefdes in die Here Jesus Christus, vers 50 tot 53 van Lukas 24 sê die volgende: en hy het hulle uitgelei tot by Betanië en hy het sy hande opgehef en hulle geseën. En terwyl hy hulle seën, het hy van hulle geskei en is in die hemel opgeneem. En hulle het hom aanbid en na Jerusalem teruggegaan met groot blydskap. En hulle wat gedurig in die tempel en hulle was gedurig in die tempel en het God geprys en gedank. Amen. En dan ook Romeine 8 vers 34. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Hoor u, hoekom moes Jesus Christus opvaar na die hemel? Hy sê en hy beloof, hy gaan om vir ons plek voor te berei. Maar terwyl hy daarmee besig is, tree hy vir ons in. Hy beskerm ons. Hy stel ons saak voor die Vader. Hy is as ware ons advokaat voor ons hemelse Vader. So wanneer jy met 'n ware berou en opregte geloof jou skuld voor God bely en dit in die naam van Jesus Christus doen, dan kan jy weet, hy tree vir jou in. Hy is die een wat jou vrygekoop het. En daarom is dit so kosbaar. Toe hy opgevaar het na die hemel, het Jesus Christus sy disippels geseën. En daar waar hulle van Betania weggegaan het na Jerusalem, was hulle opgewonde gewees. Hulle was gevul met groot blydskap en hulle het God geprys en hom geloof. Nou geliefdes in die Here Jesus Christus, ons het nie in Betanië gestaan nie. Ons het nie gekyk hoe Jesus opvaar na die hemel nie. Maar deur die geloof in die almagtige drie-enige God, bely ons elke dag, maar ons glo daarin, hy het opgevaar. En hy gaan weer kom, en dis die troos. Hy gaan weer kom om te oordeel oor die lewende en die dode. So, jy gaan verantwoordelikheid ook neem vir jou dade, maar in Christus is jy vrygekoop van die sonde. En daarom, kom ons wees gevul met blydskap, kom ons gaan hierdie Saterdag tegemoet met groot dankbaarheid in ons harte, en ons dien die Here met oorgawe. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige drie-enige God, ons loof en prys u heilige naam, want u het dit moontlik gemaak dat ons vandag kan verstaan wat dit beteken het, dat u Here Jesus opgevaar het na die hemel, dat u sit aan die regterhand van God die Vader en dat u daar vir ons intree. Mag ons elke een in u genade elke tree gee met oorgawe om u te dien. Dankie dat u ons versorg en ons lei en ons beskerm. Dankie dat ons kan getuig daarvan ook in ons gemeente
hoe u mensen gezond maakt, samen met mensen een pad stap wat onder andere kanker het. Dat u mensen optel wie ze gemoed zwaar is. Dat u voor ons die dieren van uw huis laat opsluit en ons kan daar bij elkaar komen. Dat ons kinders weer met verbondsonderrig kon beginnen. Dat ons met vreugde in uw naam kan aanbid. Ons loof en prijs u voor dit alles, omdat u die koning is van ons levens. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Baie sterkte, baie voorspoed vir die dag wat voorlê. Totsiens.